Hoe lyk geloof? Wat leer ons uit Abraham se lewe? Hoe lyk geloof? Geloof kyk nie terug nie. Geloof kyk nie terug nie. Ons lees dat in Hebreërs 11 vers 15 tot 16, as hulle terugverlang het na daardie land waar hulle uit weggetrek het, sou hulle die geleentheid gehad het om daarheen terug te gaan. Nou ons praat nou hier van Abraham en Sara en Lot en hulle hele span mense. Die Here het hulle nie gedwing nie. Die Here het vir Abraham genooi om deel te wees van sy planne. Die Here het vir Abraham genooi om te sê, Abraham, ek het 'n groot plan met jou, maar jy kan terugdraai en het verbeur. Jy kan terugdraai, jy kan wegdraai. Abraham het 'n keuse gemaak en gesê, ek gaan God volg, want dis die beste kans wat ek het. Nou, ek sê dit gereeld vir julle, maar ek het nodig om dit vanoggend weer vir jou te sê. Die beste weergawe van jou lewe is die weergawe waar jy God se wil vir jou lewe soek. Die beste weergawe van jou lewe is die weergawe waar jy sê, goed Here, ek weet nie hoeveel jare het ek oor nie. Ek weet nie hoe dit moet lyk vorentoe nie, maar ek weet U plan is die beste plan. Geen plan wat ek op die tafel kan sit kan gelyk wees met U plan. Kan iemand amen sê daarop? OK, so dis belangrik. So ons lees nou, hulle kon teruggedraai het, maar hulle het na 'n beter vaderland, dit is die hemelse verlang. En hier is 'n belangrike klemverskywing. Man, as die mense nou baie geld kon gehad het, nou, 'n paar van ons, wie die liedjie gesing, ek kan doen met 1 miljoen? Lucas Maria. Die liedjie moet nou, en ek sal kon doen met 100 miljoen, nee. Inflasie het, skade gedoen, nee. Miskien sou ons uit die vlees uit wou sê, daar's 'n paar dinge wat ek kon dink sou lekker wees. Maar vriende, die 80 jaar wat ek hier op aarde is so kort in vergelyking met die ewigheid. En Abraham het dit gekop. Abraham het dit gekop, hy het verstaan. Ek word geroep om 'n lewe te leef met ewigheidswaarde. En daarom moet ek nie verstrengel word in klein goedjies hier om my. Verstrengel word in, laasweek het ek gepraat van, knickknacks. Ek moet nie verstrengel word in hierdie goeders wat eintlik niks met die ewigheid te doen het nie. En ouens, hierdie is 'n uitdaging vir ons. Ek moet my oog op die Here Jesus hou en verstaan, daar's 'n ewigheid wat wag. Dis waar my oë ingestel is. Nie op hierdie hier om my. En partykeer is ons so hier en nou en verstrengel in wat om ons aangaan, dat ons heeltemal verloor dat daar 'n hemelse is wat vir ons wag. En dis hoe ons moet leef. Sien, as ek weet wat werklik belangrik is, dan word dit vir my maklik om die simpel goed, die knickknacks weg te gooi. En te sê, "Ja, dis nie nodig om hier te strei nie, is nie nodig om hier te beklei nie, is nie nodig om hier 'n issue te maak nie. Daar's belangriker goeders." Die gesegde sê, "If you're hunting rabbits, you'll have to look out for the lions. But if you're hunting lions, you don't have to look out for the rabbits." En hier is basies dit, wanneer ek weet my lewe, God roep my soos Abraham om in my tyd, ons het laas van week van Noag gepraat, te lewe, 'n lewe te leef met ewigheidswaarde, dan weet ek waar die prioriteite is. En in Engels, I pick my battles. Ek beklei nie oor alles nie. Ek laat meeste van die goed net verbygaan. So, kom ek gee julle vinnig 'n bietjie agtergrond, stel julle belang in agtergrond. Interessant, hier's Almal sê gou Ur. Dis waar Abraham groot geword het. So Abraham het groot geword, sy pa Tera het daar gebly en hulle was 'n klompie kinders, hulle was 3 seuns altesaam. Een van die broers het dood gegaan voordat hulle uit Ur uitgetrek het, sy. En hy het 'n kind gehad met die naam Lot. Abraham het op daai stadium nog nie kinders gehad nie. So hy het ook maar verlang na 'n kind. So hy het sy broer se kind aangeneem, hy het half vir Lot aangeneem. En ek kan hoor hy en Lot, alhoewel dit nie so gesê nie, moes 'n spesiale verhouding gehad het, want toe die Here vir Abraham sê Abraham trek verder, toe trek Lot saam. So daar was 'n spesiale verhouding, maar dit het later skeef geloop, maar dit moet jy nou self gaan lees, ek kan nie nou oor alles praat nie. So wat interessant is, sien julle hier's nê? Hier waar die Tigris en die Eufraat bymekaar kom, was die tuin van Eden. So was baie naby aan die tuin van Eden. Jy kan sien, wat se kleure is dit daar by Wat se kleure is dit daar? En daar, nie mooi kleure nie. Groen is goed, nê? In geval, so hy het van af getrek, hier's 'n beter kaart, hy het van af getrek saam met sy pa, maar hy was al volwasse, hy was al getroud, van af na Haran toe.
Daar by Haran, toe sê die Here vir Abraham, Abraham, jy moet nou verder trek, toe trek hy van, nou daai, net daai, is omtrent 1200 kilometer. Nou, Kanaan is waar Jerusalem vandag was. Wie van julle was al in Jerusalem? Ek wil net gou sien, Jerusalem, okay, wonderlik. So, toe daar het hy die Here ontmoet, en toe sê die Here vir hom, hy moet verder trek tot by Kanaan, daar was toe hongersnood, toe trek hulle tot by Egypte, en toe later aan toe trek hulle terug tot in Kanaan. Nou, dit is 'n klomp kilometers, wat ek vir jou wil vra is, hoekom? Hoekom trek hy? Wie wil raai? Hoekom het hy getrek? Ek het al vir julle antwoord gegee, maar kom ek kyk of julle gehoor het. Want die Here het vir hom gesê, maar hy was klaar by die tuin van die Here. Hy was klaar in die groen. Hoekom wegtrek? Want die Here het gesê. Want die Here het gesê. En hier is 'n belangrike ding wat ek en jy vir onsself sê in ons lewe. Dat jy kan beleef, jy is by die tuin van die Here. Jy kan beleef, jy is in die groen en groen is goed. Jy kan beleef, oh, ek het al die rykdomme wat my hart kan begeer. En ek is gesond en ek ry my nuwe kar en alles is wonderlik en wonderlik. En die Here sê, trek, dan moet ek trek. Hoekom? Want die lewe, hoorie, oormôre, die jaar daarna, dan is jou kar wat jy vandag ry, wat 'n nuwe kar is en 'n mooi kar is en almal, oormôre is daai kar 'n vrotkar. Man het die gerateer. Ek het eendag 'n ou gehoor wat gesê, hoorie man, as ek in daai kar klim, is ek darm 'n beter man. Ek het dit wel gehoor, sê, wel jou manlikheid degradeer elke dag. As jou manlikheid by daai, wat se naam, uitry by daai showroom uitry, dan sê jy al klaar 30% minder werd. Hier is 'n belangrike ding wat ek en jy moet verstaan, dat as die Here sê gaan, dan moet ek nie vashou aan die verlede nie. Ek moet nie vashou nie. Die prediker waarsku ons daarteen, moenie sê in die ou dae was dit beter nie. Dis nie met wysheid dat jy dit so sê nie. Wie van ons sê, hoe in die ou dae was dit beter, ons het nie patholes gehad nie. Ons het krag gehad. Ons het daarom altyd water, maar vir die wat in die res van die land is, ons het water gehad. En ons so verlang ons terug en lang ons terug en ons hunker. Maar wat ons vergeet is, die Here het vir ons hier en nou geplan. Ons die rol nou te speel, maar omdat ek baie keer so in die verlede leef, of ek hou so vas in waar ek is, dat die Here my nie kan gebruik nie. En dis 'n gebrek van geloof. Want ek dink, die Here wil iets van my wegvat en ek gaan armer wees. Maar ek ken mense wat alles prys gegee het, en hulle is nou ryker as wat hulle ooit is. Want hulle die Here. Amen. So, Lukas 9 vers 62 sê Jesus, iemand wat die hand aan die ploeg slaan en aanhou omkyk na wat agter is, is nie geskik vir die koninkryk van God nie. Hier is die ding. As ek die hele tyd terugverlang na die ou dae, terugverlang na hoe dit was, terugverlang na my ou rykdomme, terugverlang toe alles nog beter was, dan is my hart nie waar die koninkryk is nie. Want alles wat verby is, is dood. En Jesus sê, ons God is die God van die lewendes, nie die dooies nie. Hy is die God van die hier en nou, hy is nie die God van die verlede nie. Die ewige lewe lê waar? Vorentoe, nie agtertoe nie. En daarom moet ek en jy losmaak. In Numeri 14 vers 4, lees ons hierdie interessante gebeure. Ons lees die volk, en nou is ons nie by Abraham nie, ons is by die volk wat trek deur die woestyn. En op 'n stadium in Numeri 14 vers 4 lees ons, hulle het toe vir mekaar gesê, kom ons kies 'n nuwe leier en ons gaan terug Egipte toe. Hoe baie verlang ons nie terug na die vleispotte van Egipte toe nie, nê? Ons vergeet dat daar was ons in sonde. Ons vergeet daar was ons verlore. Ons vergeet daar was ons op pad hel toe. Ons vergeet al hierdie dinge. Ons verlang net na die goeie dae wat ons verbeel was beter as nou. En julle kan daai geskiedenis gaan lees, dit het nie goed afgespeel vir daai mense nie. Ek wil liewer weet, ek wil liewer manna en kwartels eet in die teenwoordigheid van die Here as om vleispotte te geniet by enige ander plek. Amen. So, ek kan nie bly terugkyk nie. Dit breek my geloof af as ek bly terugkyk. Ek moet vorentoe kyk en sê Here, wat is die volgende tree wat u wil hê ek moet gee? Jesus verwag het van my, ek moet 'n skoon breek maak met die verlede. Selfs gister, is verby. Paulus sê, ek maak my los van dit wat agter my is.